Hallo julle. Dit is nou weer daai tyd van die jaar. Dit is nou tyd vir in die bos. Soos julle nou weet, dit is wintertyd en dit beteken dis feestyd. Die jaar se tema is wenresep. En ek is daarom die keer bevoorreg om saam met my Sandra Jacobs van In die Bos te hê. Sandra, welkom alweer. Baie dankie, is altyd lekker hier by Laagvelde. Dankie. Jy is seker nou al deel van die furniture hierso. Jy is al Amper ja. Amper so tweede kantoor vir jou, ek sal sê. Sê my hierdie jaar met die wenresep tema. Yes. Wat is op ons spyskaart die jaar? Wat kan mens verwag? Ek dink ons het al die regte bestanddele vir 'n fantastiese fees. Daar's buikteater, daar's wonderlike musiek, daar's 'n oulike boekeprogram, daar's fantastiese goed vir die kinders om te doen. Daar's 'n feesterrein wat vermaak het van vroeg tot laat vir elke smaak. Ek dink regtig wat ook al jy van hou, daar's 'n bestanddeel wat spesiaal is en ons sê heeltyd die geheime bestanddeel in hierdie wenresep is jy. Jy moet jou gees saambring en dan gaan daai fees definitief 'n wenner wees. Yes. Vir 'n lekker fees dan gaan moet jy kom gooi kole. Exactly. Lekker fees, lekker gees, ja. Lekker tye. Ja. En wenresep is bietjie van 'n ander tema die jaar. Waar het julle by daai tema uitgekom? Hoekom het julle hom gekies? Ons het eintlik agtergekom, veral na COVID, is daar omtrent elke naweek aan die rand, is daar iewers 'n musiekfees. Daar's dikwels markte oor naweke en jy kan selfs teater toe gaan, maar daar's nêrens waar jy al hierdie bestanddele op een plek het en waar jy self kan besluit hoeveel van wat jy wil hê op een naweek of op een lang naweek, is met donderdag, vrydag, saterdag en Sondag. So dit het eintlik die idee laat posvat dat ons dalk so 'n tema kan hê, okay. Want 'n wenresep het al die regte bestanddele op een plek. Exactly. Dis 'n bymekaar gooi, ja. En dis jy maak jou eie resep bymekaar. Ja, jy kan bepaal, wil jy meer musiek hê en minder teater, of wil jy meer teater hê en net 'n bietjie boeke, en so jy kan self besluit waarvan hou jy, wat pas in jou begroting, wat pas in jou smaak, en daarvolgens kan jy jou eie resep opmaak. Exactly. En vir jou, wat sou jy sê? Ek meen ons weet nou die persoon, die feesganger is die geheime bestanddeel. Maar wat sou jy sê is vir 'n, sê nou maar is my eerste jaar by In die Bos die jaar. Wat is in jou opinie die geheime bestanddeel vir my om 'n lekker tyd by In die Bos te hê? Ek dink wat In die Bos anders maak as die ander kunstefeeste is dat ons 'n sentrale feesterrein by Bergvlam Hoërskool het wat werklik die hartklop van die fees is. So as jy 'n feesterreinkaartjie koop, het jy toegang tot 300 fantastiese stalletjies, wonderlike feeskos, die pretpark is daar, en dan het jy ook die Bouma, die Laagvelder Bouma Kuierteater, yes. Waar daar elke dag 'n vol program is met klein stukkies teater, komedie, geselsprogramme. Daar is Spar Woelwaters waar die kinders die heel dag besig gehou word, en nie net met speletjies nie, daar's kinderteater, daar's poppekas, daar's storietyd saam met die ATKV. Dan is daar 3 kuierverhoë waar mense kan musiek luister en heerlik ontspan en kuier, iets drink en eet. Ons het die Wingerd Kuiertuin wat 'n baie spesiale plek is. Dit was die eerste keer verlede jaar op ons spyskaart. Okay. En dit was uiters gewild, en hierdie jaar het ons nou heerlike kosstalletjies met lekker gourmetkossies daar in daai omgewing en 'n fantastiese program op die verhoog by die Wingerd Kuiertuin. Dan het ons die Nashua verhoog en ons het die Kyknet verhoog wat heeldag vermaak verskaf. En dan die aande het jy natuurlik nou die groot konserte. Donderdag aan die Huisgenoot Afskopkonsert, Vrydag aan die Jacaranda FM konsert en dan Saterdag aan die groot Kyknet konsert. Okay. Weer eens iets vir almal. Ja, en by daai konserte tree die land se topkunstenaars op, van Appel tot by François van Cooke tot by Juanita Du Plessis. Daar is 'n lang rits, mense moet op die webwerf gaan kyk, exactly. Wie daar almal optree. En ek dink dit maak In die Bos besonders, want dit is regtig anders as wat jy by enige ander fees kry. En dan het ons soos 'n kunstefees betaam, 'n baie goeie toneelprogram, ons het 'n wonderlike boekeprogram, 'n musiekprogram, Nathaniel is in die grotte, ons het 'n klassieke musiekproduksie wat ook by die Sodwala grotte plaasvind. Ons het by die ATKV Kuns- en Boeke-oase 'n wonderlike kunsuitstalling met Luan Nel wat ons feeskunstenaar is, en boekgesprekke elke dag, onder andere met Dani Maree die digter, met Leon van Nierop, met Adrian Grobler, so daar's wye verskeidenheid skrywers wat ook daar 'n bietjie gaan gesels oor hulle skryfwerk en boeke. En die boekekrol is een van In die Bos se, wil ek amper sê, signature events, as mens dit so kan sê. Dit baie vinnig uitverkoop en dit hier gaan jy met 'n bus Kaapse Hoop toe en jy doen by verskeie plekke aan. Jy kry 'n lekker doppie koppie en 'n serp, want dit is bietjie koeler in Kaapse Hoop as in Nelspruit. Yes, natuurlik. En daar is by verskeie punte is daar dan iemand wat iets voorlees saam met musiek en daar is fantastiese kunstenaars wat deel is. Koos Kombuis onder andere, Jana Slee wat deel is van die boekekrolprogram. Dit is ongelukkig ook alreeds uitverkoop. Maar, yes. Maar dit wys, almal wil hier wees. Ja. Almal wil hier wees vir die fees. Ja, so ek dink ons het 'n baie goeie wye verskeidenheid op ons program en daar's iets vir almal. Daar's nog regtig kaartjies oor vir die teaterproduksies. Ons het selfs dans op die program hierdie jaar. So dit is 'n wonderlike dansproduksie met die naam Noah. Yes. Wat 'n bietjie in beweging uitbeeld wat gebeur met aardverwarming. So dit is nogal, ek dink gaan nogal 'n interessante stuk wees. Ja. En vertel vir my, wat is die belangrikste inligting wat as 'n feesganger ek moet weet as ek nou by Nelspruit opdaag die jaar vir In die Bos? Ek dink wat baie belangrik is om te weet is, moenie sukkel met parkering nie. By Ilanga Mall het ons 'n gratis stop en hop. Daar is bussies wat elke half feesterrein toe ry en terug en dis heeltemal gratis. So jou motor word opgepas by Ilanga Mall en jy kan gratis saam met Citybug ry en DNA Telborg ook hierdie diens. Feesterrein toe, elke halfuur is daar 'n bussie. Eintlik, as die bussies vol is, elke 20 minute. In die aande is daar groot busse wat terugry. As jy by die feesterrein is en jy wil na 'n vertoning gaan kyk in 'n saal, het ons die trek Bossewaarts wat jou soontoe kan neem. Dit is R40 vir 'n retourkaartjie, so jy hoef glad nie met jou eie motor by die feesterrein te wees nie. En dan is daar ook by Nelspruit Primary, wat baie naby aan die feesterrein is daar natuurlik ook 'n parkeerterrein waar jy kan veilig parkeer, mense kyk na jou motors. So dit is inligting wat belangrik is. Ek wil graag vir mammas met babas sê, ons is ook baba-vriendelik. Ons het 2 doekruilstasies by die fees, waar mamas maklik hulle babas se doeke kan ruil, en Spar het Little Munchkin produkte vir ons in hierdie doekruilstasies gesit, so hulle hoef nie eers hulle eie lappies en roompies te vat nie. Fantasties. So daar word nou eintlik na almal gekyk, van die babas na die kleuters, na die tieners, na die daar's 'n lekker fantastiese alternatief konsert Saterdag aand by op die Kyknet verhoog met Zaan Sonnekes en die Heuwels Fantasties en Matthew Gold wat daar optree en dit gaan fantasties wees. Absoluut, absoluut. Ek sê vir jou dankie Sandra. Dankie dat jy by ons kom tyd spandeer het. Dankie dat jy jou bestanddele met ons gedeel het. Ek sien uit vir my voorgereg, my hoofgereg en my nagereg by In die Bos die jaar. Wonderlik. Ek hoop jy het 'n fantastiese tyd en dit is werklik 'n feesmaal vir jou. Absoluut. Ek sien jou daar en ek sien jou daar. Great.